Op hierdie oomblik wil ek die Pinkster mama, nie iemand hoor my nie, kom kerk, kom kerk. Op hierdie oomblik wil ek die Pinkster mama aan die wereld voorstel. Ek sien hierdie vrou, sy is een fenomenale vrou, een vermanente vrou, vermanente vrou. Die salving is hewig. Sy is a diamond. Sy is a spreker vrou. Sy wil net vir iemand kom bless vanmiddag. Mag die Heere een en die ek hen sien. Geniet haar getuienis. En geniet dat wat sy voorsit vir u. Mag die Heere sien. Prys sy naam. Ek sê prys sy naam. Die Heere bly maar in die Heere. Das niemand soos hy nie. Hy is vandag en hy is morgen. Is hy nog diezelfde Jesus? Maak die saak wat hierin gaan nie. Hy is, ek sê hy is, nog diezelfde. Nou my begroeting is in die lieflike naam van die Heere. Absolute voorreg om vandag saam met julle te wees. Sê vriend langs aan, jy is op die rechte plek. Op die rechte tyd. Want die Heere lewe vandag hier in Judas. Ja nie, die Heere lewe hier ook. Want die son skyn mos vir ons allemaal. Ek is absoluut bevoorreg om saam met die prachtige dienst vandag te wees. Ek wil jy net kortliks vertel dat daar is niemand soos die Heere nie. Hy is een werkelijkheid, die koor het uit te gaan, die seën van God. Ek was vastgevang van December 2019 tot en met nou kort langs twee weke terug. Vastgeval met siekte vir julle wat jy weet. Ek het op kersdag operatie gehad en ek is weer uit die hospitaal. Doet julle lekker eet, toe leek ek daar. Hoor jy vir my. Maar weet jy, die skrif wat by my gekom het, wat ek vandag nog wil oordra. Een prediker wat sê, die mens weet niks wat vir hom voorleen. Min het ons geweet dat 2020 so sal uitdraai. Min het ons geweet dat baie van ons geliefdes sal weggeneem is met die dood. Want die woord het in werkelijkheid geword. Ek wil julle vanmiddag, weet jy, toe ek daar le en die dokter sê, toe so'n bykie gepaniek oor my. En toe sê ek myself, ek gaan nou my ID naam gebruik, Gertreida. Jacoba. Nou moet jy die duivel bykie confuse. Ek weet nie met wie ek praat vandag nie. Maar dan sê dat ons die duivel moet confuse. Hy dink, hy kan ons kry. Maar toe kom hy hier in die morgen. En hy sê, en hy is goeie Samaritaan. Hy het my opgetel. Ek sê, dat baie voorbij geloop. Maar ek sê, nummer 23 sê, dat my God is nie die mens, dat hy so lieg nie. Hy staan wakker, achter sy woord. En hy doen wat hy sê. En die Heere tel my op. En hy vat my dier hierdie infecties en inflammaties. En ek sê vir die specialiste, weet hy, maar God dra my dier. En ek staan hier vanmiddag as een ware getuie die psalm, ek het kom leer nou in die COVID, dat jy moet die Heere net herinner aan sy beloftes. Kijk jy, om die duivel mal te maak, herinner, because die Heere sê, is hy ekkie? Hy sê, die son sal jou bedagje steek. En die maan ook nie by nacht nie. Dat is dan nog een belofte. Hy sê, ek sal jou ingang. En ek sal jou uitgang. Nie van wanneer hy van nou af. Tot in alle eeuwigheid. En dat is nog een belofte wat hy sê in Psalm 23. Hy sê, en al gaan jy ook dier een daal van doodskade. Hy sal geen onder jou vrees nie. Ek wil ons mense van midden bemoedig, man. Kom ons haal die katterigheid uit onder mekaar. Ons skinner is uit en beskerm is in. Is daar iemand wat hoor wat ek sê? Ek sê skinner is uit, beskerm is in. Ons leven by die komst van die Heere. En ek wil vir julle bemoedig, man. Moet nie waar nie, die Heere gaan jou uitstoot. Hy gaan een tafel vir jou dek in die woestijn, so dat jou vijande kan sien wat die Heere vir jou kan doen. Nou die song, ek was aan Namibie, toe sê ons,
stap uit die ou lewe uit. As jy nog nie gestap het nie, ja, wat ek weet, uit die negatief wat ons nou in is, moet daar positief uitkom. Die Heer is besig om die herstelling van huisaltare weer op te bou. Kan iemand amen sê, ek dink ons het voorbij die eigen lewe, die herstelling van huisaltare, die herstelling van huwelike, ons moet nou na by mekaar wees, die herstelling van kinders, die herstelling van gesinne, die Heer is besig om jou te herstel in elke swakheid, maar jy moet net gebruik maak van die opportunity. Terwijl jy by die kerk kan uitkom, doen, sê Heer, doen die herstelling man, die man wat hy wil regkom, hy moet nou regkom, want jy moet jou masker op het as jy wil uitgaan, krijg die polisie uit in jou pad, soek ten, hy is moeilikheid vir jou, so die Heer is bezig met groot herstelling. Ek wil jylle moet moed vat vandag, en ons moet, ons gaan wen, sê daar in die huis vir mekaar, hey, ons gaan wen, daar is die manier dat ons verloders kan wen, die Heer is sien, as die Heer dit vir my kon gedoen, dan kan die Heer dit vir u ook doen. Stap vanmiddag uit die ou lewe uit, want jy wat ook my stem hoor, as jy nog by die Heer uitgekom, is amper te laat, maar doen dit vandag, hey, kom ons gaan, hey, ay man, Moni, come on, nog so een man, hey, ay bo, Heere baie dankie, as alles vir die Heere, come on, stap by die jou lewe, stap in die nieuwe
Ik weet niet van jou niet, maar ik is een nieuwe mens. Ik heb die oude leven uitgestapt. Habakkuk 3 zei, Heere, maak mijn voeten zoals die van een rubok. Maar toen kwam een ander schrift hier, toen vraag de Heere, toen zei de Heere, God zoekt een man en hij zoekt een vrouw wat een meer kan bouwen. Zeg van mannen voor de Heere, ik is gewillig om te gaan. Ik kan een meer bouwen. Zeg voor de Heere, ik is